Asseblief, goedemorgen gemeente. Baie welkom bij volgende eredienst. Hier is lidmate wat ik moet verwelkom vandaag. Nee, maar hier is nieuwe mensen daarachter. Daar sit Henk, hoe nog van help? Henk, Marco en Waldo. Nee, te graag. Hulle sit daar, hulle ouders was al een keer hier bij ons, maar baie welkom vir julle. Kom, geef vir hulle lekker aan een klap. Hulle is hier bij ons vanochtend. En aan die rest van julle, dankie dat julle gekom het. Dit is een heerlijke ochtend. As het net so kan bly dwars hier die winter, dan sal die kerk daarmee te koud wees nie. Maar ons is hier, omdat ons weet, God is hier. En dis wat ek wil hê, ons moet vir hierdie oomblikkie, miskien maar net vir jouself gaan vra, hoekom is ek hier? Hoekom het ek besluit om volgend op te staan? Hoekom het ek besluit om vandag hierna toe te kom? En ons praat baie keer oor kerk toe kom, en teenoor net in die bed te leen kerk te wees. Natuurlijk, julle wat in die bed leen nou, en ernst stream van, baie welkom by volgend, maar jy is ook een stukkie van wees hier, om elkaar raak te sien, en om elkaar te kan dien. En ons kom ons na die eredienst toe. So ek sê deel van die eredienst, is ons kom dien God, maar op elkaar. En het is net goed om elkaar te kan sien, so baie welkom. Maar kom ons, stel ons nou in, ons sê Here, ons het gekom, ons het opgestaan, ons het een statement gemaakt om te sê, ons wil graag by u wees, kom ons maak ons oor toe. Heere, dank je dat ons hier die wete het, dat u sê, waar twee of drie in die naam vergader is, die daar, so is hier, maar ook daar waar ons mense stream op die oomblik, en ek wel landswijd, en ons weet wereldwijd, waar ons vra dat u sommer net een gevoel van samenhorigheid skep, en vir ons net laat beleef, maar ons is in die teenwoordigheid van die levende God op hierdie oomblik. Dit is eigenlijk so een awesome gedachte, net om te weet, dat die God van hierdie wereld, die God wat ons geskep het, en ons binnen in hierdie wereld gesit het, is hier, op hierdie oomblik. Ons het laatst week gesien, dat is die God van al die geslagte, selfe God, selfe God van Adam en Abraham en Moses en Petrus, en Jacobus en Johannes en al die disciples, is hier. En nou wil ons vraag dat jy vir ons soms sal sien, geef ons genade en goedheid, barmhartigheid, dat ons het beleef, die vrede, want jy is een goeie God. Amen. Kom staan en dan sing ons een lied, dit is een lied wat sê dankie, kom ons loof en dank die Heer, vir sy liefde, vir alles wat hy vir ons gee. Ons loof en dank na die Heer, vir al sy liefde ons bewys, ons levens deel. Hy bewaar ons, hy maak ons vry, hy sal vir ewig altyd in ons bly. Loof die ons loof die Heer, dagliks meer en meer, vir goedheid, vir die voorreg om vandag sy kind te wees. Kom ons sing na saam, kom ons prys sy naam, gee jou hart aan om en hy sal ware vrede gee. Gee jou hart aan loof en dank na die Heer, vir al sy liefde ons bewys, ons levens deel. Hy bewaar ons, hy maak ons vry, hy sal vir ewig altyd in ons bly. Loof die ons loof die Heer, dagliks meer en meer, vir goedheid, vir die voorreg om vandag sy kind te wees.
kom ons zing een zang, kom ons prijs zijn naam. Heel hart aan om in hy sal ware vrede geef. Heel hart aan om in hy sal ware vrede geef. Kom, sit maar so. Ja, ons is afhankelijk van die Heere vir alles, elke liewe, ek gaan net hoe dit ook sê, elke liewe seconde eindelijk. En het is so heerlijk om dan te weet, ons het die woord, ons het die Heere, ons het die Gees, en ons kan bid. En as een mens denk oor bid, en jy denk oor gebed, dan is het mos nou hierdie ongelooflike ding wat jy het. Is dit een ding? Is dit iets wat ons het, wat ons, wat mense is, kan met God praat. En die woordjie gebed, In een van die Hebreeuwse woorde is paga. En dit beteken eindelijk om een audiëntie te zoeken met die koning. En dit is wat intercessie is, is om een audiëntie te hebben met die koning namens iemand anders. En dit is wat hierdie briefies is. Ons gaan nou naar die koning toe, als de hele gemeente, en ons gaan met hierdie briefies naar hom toe, audiëntie. Bram en Wendy, zijn moeder Lynn, is in Zuid-Afrika en sy is COVID positief getoets. Dat is in die ouwe thuis. Ah, is dit. Die hele unit is positief. So ons gaan definitief, asseblief, dat jy in die week vaar bid, Lien Barenhorst, en, maar bid ook vir Bram, vir Wendy, en vir hulle kinders. Ek het nou vir haar gebid en gesê, weet jy, dit is, ons weet dat die Heere is ook by hulle daar, speciaal. Please pray vir David, Rolana, David Plastis, brother and man, ook vir ons dochter Helene, wat vir galblaas operatie gaan, sy vir haar bid, en bid asseblief my vriendin Heidi wat sikkel met haar gezondheid, Heidi, ons het baie af haar gebid, sy is in, sit nie, nee, so ons weet van haar, en weet, sy kyk ook van, ek weet nie vir vandag kyk, maar ons bid speciaal vir haar, en ook vir ons vriend Stefan, wat sy werk verloor het, so hy is een klompie versoeke hier, en is ook great dat ons het vir die Here kan gee, is daar enige versoeke hier by julle? Steek op, wat ek sien, in hierdie kant, heel wat. Heere, dit is so amazing, moet jy nog paar blomme ook, maar net vir jy dankie sê daarvoor. Heere, so amazing om te weet, dat ons kan blomme in die bak gooi, om te sê, hier is blomme van dankbaarheid. Ons kom sê vir jy, dat ons is, as ons nou gesing het, kom ons loof en dank nou die Heer. Vir al die goedheid, dageliks meer en meer. En dan kan ons mos met briefies na u toe kom en met versoeken na u toe kom. Dan kan ons ons hande opsteek en sê, Here, maar ons het vir u nodig. In elke facet van ons lewe het ons vir u nodig. Maar ons het u dageliks nodig. Net so dat ons kan lewe en kan aangaan met ons lewe. Maar ons weet, Vader, die mense wat hulle hande opgesteek het, wat 'n verwagting het, dat u op 'n manier hulle sal aanraak. Miskien is dit werk of 'n huwelik of 'n gesin of wat ook al. Ons bring dit na u toe. Ons bid vir Heidi, wat ons al so baie voor gebid het, en ons wil vra, dat u vir haar met haar gezondheid sal help, en Stefan, wat sy werk verloor het. Ons vra, Heere, dat u op een manier sal voorsien, en nie so ons mense, wat hier sit, wat werk moet kry. En ons wil rarig bid, dat u op een baie, baie, baie wonderlike manier sal uitkomst bring. En bid ons vir David, en Rolana, en hulle het sy broer en sy nan verloor, en ook vir Helene, wat gaan vir die galblaas operatie. Vader, dankie dat ons kan weet, jy is ook in elke seconde by hulle. Dankie dat ons kan verleen bid aan Suid-Afrika. En ons weet, Vader, dat jy vir haar sal aanraak. En dat jy vir haar sal gezond maak. Ons bid nou al reeds vir Wendy en vir Bram en hulle gesin, dat jy vir hulle sommer net vrede sal geef. Want dis wat hierdie lied ook sê, geef ons vrede. Ons het vir jy nodig. Amen. Kom ons prys die Here, kom ons staan op en dan sing ons heerlik saam. Prys die Here, o my siel, o my siel,
sy grote naam. Sing een lied vir die Heer, o my siel, loof nou sy heilige naam. Die son kom op, dis een nieuwe dag weer. Die tyd is hier om weer te sing, wat my mag breng en wat ook al voorneem. Mag ek steeds sing wanneer skemer kom. Praise the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship Your holy name. You're slow to anger. Your name is great and Your heart is kind. For all Your goodness I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship Your holy name. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come, still my soul will sing Your praise unending. 10,000 years and then forevermore. Praise the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship Your holy name. Christ in it, oh my soul, oh Sy heilige naam.
Wat ons wel rechtig uit ons hart uit vir u kom gesê en gee. Is lof, aanbidding, prijs. Ons het gesê, prijs die Here, o my siel. Mag dit wees dat ons in ons hele hier wees vir oggend net in hierdie aanbiddingsstaat sal wees, of status sal wees, en dat ons volledige geestelike ore sal oop wees en ons hart sal oop wees en ontvanklik sal wees. Here, praat met ons hierdie woord in die gees. So amazing dat u vir ons die woord gegee het en die gees om ons te help. So Here, dankie vir die woord en dankie Jesus dat u gekies het om ons deur u woord en die gees te leer. Praat nou met ons, Here, ons wil graag luister. Amen. Julle, ons is besig met hierdie reeks in Psalm 119. Ons gaan so dwars deur die vakantie tot die 19de Julie en dan sal ons met ons nuwe reeks begin. Maar ons het ek voordat ek lees, ek gaan nou Psalm 119 vers 105 begin lees en julle sal ons nou almal weet Psalm 119 vers 105 is mos nou een van die versies wat oral rondvloot, né? Onthou julle hom? Die woord van die Here is mos 'n lamp, né? En ek dink dit is so 'n bekende vers dat 'n mens dalk nie eers dink daaroor mee nie. Wat beteken dit regtig? En ons gaan nou dit lees. Ek wil julle eers gou-gou 'n vraag vra. Nou wil ek hê julle moet asseblief net antwoord. Sien nou maar net, hier's nou 'n alien vandag. Ek lyk in elk geval soos 'n alien. Maar as jy nou 'n alien hier voor sou kon staan, is okay, julle ouens, julle het nou by mekaar gekom en die bed het opgestaan, netjies aangetrek en nou is julle hier. Wat vertel ons bietjie van julle God. Wat sê julle sê? Moet ek julle name noem? Annelien? Nee. Wat sê julle sê? Hallo? Wat weet jy? Vertel ons van hierdie God. Net een woord. Wat weet julle? Ja, hom include die alien ook, nee. Ja, okay. Hy sê die Here het hom geskape en die alien. Dis great. Wat sê julle sê? God is liefde. Hy is alomteenwoordig. Barmhartig. Getrou. Hallo hierdie kant. Ewig. Genadig. Okay, amen. Kom ons gaan drink tee. Nee, maar waar hoor julle dit? Sê hy dan. Hoe weet julle dit? Het hy vir julle dit kom sê? En dan hoe gaan jy hom dan antwoord?
die Bijbel. Daar is niks wat jy van God weet, wat God nie vir ons geopenbaar het deur sy woord nie. Ja, ons het al eindelijk vergeet daarvan, dat ons het groot geword met God, en ons ouders vertel ons van God, en die predikante vertel ons van God, en ons gaan naar Bijbelstudies toe, en ons leer van God, maar die bron van al ons kennis van God, niemand het ooit iets geweet van God, behalwe die woord nie. En dis eindelijk maar waarom ons hier die hele reeks bezig is om te sê, dat God kies in elke manier om hom te bekend te stel, as hy hom bekend stel, dan doen hy dit deur die woord. So al die woorde, al die kennis, alles wat jy tot nou toe kan sê oor God, is nie omdat jou ouers jou dit gesê het, omdat jy so groot geword het nie. Dis omdat het in die woord staan, en daarom het iemand dit gesê vir iemand anders. Dis so amazing. En daarom het ons gesê, in Psalm 119 ons geleer, die slimste ding wat jy kan doen, is as jy jou leven wil inrig, is op die woord. En dat is as jy dink oor enige iets wat jy wil besluit, ga naar die woord toe. Hoe, as jy vir God wil beter leer ken, of meer lief wil hê, of meer weet van God, gaan jy dit net in die woord kry. Ja, jy kry dit met die preek, maar waar is die bron? Dit is nog steeds die woord. En ons het gesien laas week dat die woord, hoekom is het so belangrijk, dat ons sê, alles wat ons weet, al die woorde wat ons ken van God, kom in die woord uit, want die woord is onveranderlijk, is onantastbaar, dit kan nooit wankel, dit kan nooit verander nie. En ons het gesê laas week, jou omstandighede kan nooit vir God laat verander nie. God is een onveranderlijke God, want, het ons laas week gehoor, hy is betrouwbaar. En nie net God is betrouwbaar nie, maar hierdie boek, of hierdie 66 boeken, hierdie bibliotheek, is betrouwbaar. En daarom het ons gesê, hoe kan ons dan kom sê, maar in ons tyd twyfel ons oor sekere goed, en wil ons sekere goed verander, om te sê, maar ek hou nie van wat die woord hier sê nie, en ek hou nie van wat God, hoe God het stel nie, want ek wil nie so leef nie, ek wil het bykie anders ter maak. Hoe kan jy vir een boek wat 3,500 jaar teruggeskryf is, tot vandag toe bewys het, dis die enigste riglijn vir Christene en die kennis van God, hoe kan ons dan kom om te sê, ons wil het verander? Die boek is dit wat vir ons gegee is. En nou sê hy vir ons, as ons dink oor Godse Bybel en Godse woord, dan sê hy, die woord is een lamp wat my die weg wys. Die lig op my pad. Ek het die eed afgelê en daarby sal ek bly om my aan die bepalings te hou. Hulle is regverdig. Ek lei swaar, Here. Hou my in die lewe soos u beloof het. Neem toch my dank aan, Here. Leer my u bepalings. My lewe is gedurig in gevaar, maar u wet veronagsaam ek nie. Die goddelose stel vir my struik, maar van u bevele wijk ek nie af nie. U verordeninge maak ek altyd my eie, want hulle is vir my vreugde. En ek lê my daarop toe om u voorskrifte altyd uit te voer, tot die einde toe. Ek wil julle vraag vra, wie van julle, toe jy nou jonger was, of dalk nog vandag, as jy nou in die moeilikheid beland, en nou moet jy, nou sê jou ma of jou vriende vir jou, maar nou moet jy die waarheid praat, en dan sal jy sê, wat? Ek sweer met my hand op die Bybel, nou praat ek die waarheid. Wie van julle het al gesê? Ja, julle skaam om op te steek, of het, as jy nou rarig ernstig is, dan sê jy, ek sweer voor die Here, dit is die waarheid wat ek praat. Nou verstaan ek nie die Amerikaners nie. Want hulle sê, I swear on my mother's grave. En denk ek, wow. So hy is bang, as hy lieg, gaan sy ma uit die dood het opstaan, en hom kom slaan, of iets vir kom doen. Dis ook om hy sê, I swear on my mother's grave, because, ek verstaan dit nie. Ons sê, nee, ek sweer, met my hand op die Bybel, dis die waarheid wat ek praat. Hoekom doen ons dit? Een, want ek wil rarig hee, jy moet sien ek is ernstig, ek jok nie. Maar twee, ek kan nie in een hoër gezag dink, die Amerikaners dink hulle ma, sy gezag is die hoogste, there my mother's grave, maar ons sê, die hoogste gezag waar ek kan opsweer, is die Bybel, en is God.
En dit gebeurt vandaag nog elke in baie plekke. As jy nou gaan kyk, as een Christen kom, een Christen politicus in Australië en ek weet nie in ander lande nie, en hy sê, hy word ingesweer, wat doen hy dan? Hy sit sy hand op die Bybel, en dan sweer hy hem in. As jy in die hof beland, ek weet nie hier nie, ek weet nog hier in die hof nie, maar Suid-Afrika, as jy in die hof beland daar, dan gee hulle vir jou Bybel, dan sê hulle, nou moet jy sweer, dan sê jy, ek sweer, dat ek die waarheid sal praat, en die hele waarheid, en niks anders is die waarheid nie, so help my God. En dan denk ek maar, die wereld daar buiten, dink as hulle mense se waarheid en ag wil neem, en sê dat hulle wil, asseblief die mense met die waarheid praat, dan is daar geen hoër gesag, by wie jy kan sweer, is by God nie. Dis die hoogste gesag van alles. Toe denk ek maar, as dit hier staan, want dit staan in 106 hier so, as die Bybel sê, as hierdie man sê, wat hier geskryf het, ek sweer voor die Here, dat ek sal die bepaling sou, toe denk ek maar, is daar nie ergens dat sikkie wat sê, jy mag nie sweer nie? En toe het ek in een dilemma beland. Hierdie hele week is ek in een dilemma. Maar die dilemma is, as Psalm 105, kom ek lees dit gauw vir julle, het sê, hy sê, die woord is die lamp wat my die weg wys, die lig op my pad. En ek het 'n eed afgelê, en daarby sal ek bly om my aan die bepaling te hou. Hulle is regverdig. Die ou vertaling sê, ek het gesweer en dit gehou om die regverdige verordeninge te onderhou. En toe ek lees, toe begin ek nou hierdie ding, nou raak ek ongemakkelijk, want hier lei die Here se woord, maar hy sê, as die woord van die Here een lamp vir jou voet is, en een lig vir jou pad is, dan die volgende normale reaksie daarop is, dat jy dan sal sweer, en een eed aflê, om te sê, maar ek sal hier aan hou. Nou my dilemma is dat, nie om een eed voor die Here af te lê nie, my dilemma is dat ek weet, ek gaan hierdie bepalings kan hou nie. Dis 'n dilemma. En my dilemma maak nogal groter geword, terwyl ek so in hierdie week dink daaroor, maar hoekom is ek dan so huiwerig om te sê, Here, ek wil eed sweer, dat ek sal die bepaling hou. En aan die ander kant doen die mens dit in elk geval. Want julle wat getroud is, sal weet, jy het al die eed gesweer voor die Here. Nou julle, as jy daarvoor staan, dan sê jy voor God, in sy gemeente, sweer ek, of beloof ek, liefde en trou, deur siekte en gezondheid, en deur moeilikheid, en as ons manne is, deur nog groter moeilikheid, want jy is net altyd in die moeilikheid, so ons is nie deur moeilikheid en nie moeilikheid nie, net deur moeilikheid en groter moeilikheid, sal ek altyd in jou getrou wees, die dilemma wat ek mee sit, is dat ek is bereid om so iets te sê, vir 'n mens, maar ek dink toe daaroor, toe dink ek maar, hoekom is dit vir my makliker om dit te sê, want ons sê, ons beloof trou. Toe wonder ek maar, is daar eintlik 'n verskil tussen die woordjie belofte, want wie van julle het hulle belofte gemaak aan God? Die wat getroud is, het allemaal voor God 'n belofte gemaak. En toe jy belydenis van geloof afgelê het, die wat in ons traditie groot geword het, waar jy voor 'n confirmation of faith doen, waar jy kom sê, I confirm my faith, ek kom en ek bely dat dit is wat ek glo, het jy beloof en gesê, ek beloof dat ek sal getrou wees, ek sal die Bybel lees, ek sal die Here dien, en daarna het jy seker gesê, Here, ek joke net. So die dilemma waarmee ek sit, is dat ek is bereid om 'n belofte te lê, af te lê, met vir iemand of namens iemand, of teenoor iemand, maar nie teenoor God. Want daar is nie eintlik 'n verskil nie. Want as ek trou beloof aan my vrou, dan verander dit my status. Dan moet my uitkyk oor die lewe verander. Dan kan ek nie meer optree soos ek single was nie. Ek het ander vriende, my vriendekring verander, my geldsaake verander, my tyd verander. Dit verander alles as ek trou beloof aan my vrou. En dis dieselfde met God. As ek vir God trou beloof, dan verander hy my status, hy maak my kind van God van sonder af. Hy verander my uitkyk oor die lewe. Ek kan nie meer leef soos nie 'n kind van God nie. Ek moet getrou wees aan hom. My geldsaake verander, my tyd verander, alles verander. So dis dieselfde. Toe dink ek, toe sê ek vir myself, maar ek dink daar's 'n verskil, want om 'n eed af te lê is anders as 'n belofte.
En toe gaan kyk ek wat sê die woordeboek. Die woordeboek sê, an oath is a solemn pledge or promise to a god, a king, or another person, to attest to the truth. So it's a solemn pledge. Promise, what's a promise? Is an oath. Nou as jy terug by die eerste ene, an oath of affirmation, a vow. So eindelijk is een mens dink, en ek dink dis die probleem waarmee ons sit, ons is bereid om te sê, ek sal een belofte aflee, ek sal een belofte voor God aflee, maar ek gaan net nie sweer voor die Here dat ek hom vir altyd sal dien nie. Dis dieselfde ding. En nou is ons een dilemma, maar hoe kan ons dan by een punt in ons geestelike pad kom, om te sê, Here, ek wil voor u een eed aflee, dat ek sal aan u bepalings gehoorsaam. En soos ek gedink het en geworstel het met die Here, toe raak het vir my makliker. Want toe besef ek wat hy doen. Hy roep my as sy kind. En hy is my pa. Doen dit nie vir 'n vreemde persoon nie. En hy sê vir my, ek gee vir jou my woord en my gees om jou daarmee te help. Kom ons lees weer Psalm 100 en ek wil eers vir julle lees wat sê Timoteus. Hy sê, die hele skrif is deur God geïnspireerd. So dis hoe hy my help om my beloftes te hou en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel, 'n regte lewenswyse aan te kweek, sodat die man of vrou wat in diens van God staan, volkome voorbereid sal wees vir elke goeie werk. So die Here help my. Ek hoef nie bang te wees na hom toe te kom te sê Here, ek wil my aan u commit. Ek wil 'n belofte voor u kom maak, want ek wil kom beloof dat ek sal u bepalings behou, net soos ek vir my vrou dit beloof het. Wil ek vir u dit kom beloof, maar u gaan my help deur die woord. In Psalm 119 vers 105 sê dit so mooi, sê die woord is 'n lamp wat my die weg wys, die lig op my pad en daarom kan ek hierdie belofte maak. So wie van julle ly nou aan nictofobia? Nictofobia, kom, Nathan, wat beteken dit? Nictofobia beteken om bang te wees vir die donker. So wie lei daaraan? Ansu, lei aan dit. Want dit is eintlik maar, ek dink as 'n mens, as jy bang is vir die donker, vir alles jy klein kindertjies het, moet jy baie bang wees vir die donker. Want het jy al in die donker geloop en op 'n Lego stukkie getrap? Dis nie lekker nie. Dis my vrees as ek nou dink aan die ou dae, jy weet, die kinders nog klein was. Jy wil in die donker loop, want jy weet nie waar jy op trap nie. Nou moet ek kyk of ek hierdie kat raak trap nie. So ek vrees die donker. En toe dink ek, maar eindelijk moet ek dit vir die Here bid, dat jy almal begin ly aan geestelike nictofobia. Dat jy vir die Here sê, ek gaan nie 'n tree in die donker gee nie, as u lig nie met my is nie, as u woord nie met my is nie, want wat maak 'n lig? Hy wys vir jou die pad, en hy wys vir jou waar die gevaar is. Nou, ek weet nie wie van julle het groot geword, en dan sê hy ons nou, u woord is 'n lamp, en 'n lig vir my pad. Nou, dis daai lamp, ek het nou 'n lampie hier gebring, Hy is warm, ja. Wat is dit, 'n ou elf risk? Nee, kan nie nog vat nie. Maar hier is 'n lampie. Nou, wie van julle het groot geword met kersen en lampies? Nee, is net ek en Jan. Maar onthou julle, daar met my ouma hulle, en die mense op die plase, hulle het ons nou hierdie vieslike gewoonte gehad, om die toilet buite te sit. Dis 10, 15 meter van die huis af, daar is die toilet. Wie van julle was al daai moeilikheid gehad? En nou, nou moet jy toilet toe gaan in die nag. En daai tyd was dit nie so, toe jy kind was. Jy kan nie jou pa wakker maak of ma wakker maak, sê, mama, ek wou toilet toe gaan, mama. Want loop, vat die lig hier, loop. En nou moet jy hierdie lampie vat, nou moet jy daar deur loop, nou eers lig jy so wyd, jy weet. Maar nou die ding wil ek nie ver wys nie. Nou lig jy, en nou begin jy loop, nou kyk jy eers vir spinnekop en slange, en jy weet ook nie wat lê daar nie, en as jy nou binnen in die hokkie kom, wat nou die toilet is, dan lig jy, dit so gat gehad, dan lig jy daar binnen, en kyk of daar nie slange of goggas is nie, want jy is bang vir die donker.
En hierdie lig help, jy is eintlik amazing as jy dink, nê, hoe daai ou klein lampie jou kon gered het. Later het my ouma so 'n langerige, dan onthou jy hulle so silver flits gehad. Ek het dit gelyk, want jy kan dan iemand geslaan het met hom, as jy in die moeilikheid gekom het. Maar hy het nie veel gelig nie. Maar hy het jou baie gehelp. En dis eintlik wat God ons wil kom leer. Die lewe is ongelooflik gevaarlik. Want daar buiten loop die duivel rond soos 'n brullende leeu. Op soek na ons kinders van God om ons te verslind. Daar buiten lê sonde en loer vir ons. Daar buiten is gevaarlike goed. Daar slegte omstandighede. Daar is goed wat met ons gaan gebeur. En nou kom sê hy, ek wil gee vir jou my lig. Nou weet jy, jy kan in die donkerte ingaan, want daar is gevaar. Hoor wat sê Psalm 119 vers 107, hy sê, ek ly swaar, Here. Hou my in die lewe soos u beloof het. Psalm vers 109 sê, my lewe is gedurig in gevaar, maar u wet veronagsaam het. 110 sê, die goddelose stel vir my 'n struik. So weet dit, weet dit, dat jou lewe daar buite is partykeer donker, en ek weet, julle kan getuig daarvan, en ek kan getuig, dat ek al baie keer goed aangepak het, en net getraai het sonder God, en dat het nie vir my het gewerk. Maar wat hy hier vir ons wil kom sê, is dat, en ek hou van die beeld wat hy sê, is dit is 'n lamp, dit is nie 'n spotlight nie, God verlig nie jou hele toekoms vir jou nie, hy wys nie vir jou 10 jaar vooruit nie, daarom kan jy ook nie wil gaan uitvind wat gaan met jou gebeur nie. God sê, ek geef jou lig vir vandag. Ek geef jou nou die volgende stapie. Soos wat jy loop stap vir stap. As jy in die woord van God bly, sal ek jou help. En jylle weet, en dit is so amazing wat hy eintlik sê, die voorbeeld wat hy gebruik, hy sê, die woord van God is 'n lig vir jou pad. Elkeen van jylle is op pad. Of jy dit nou weet of nie, jy is op 'n pad. Jy kan of besluit, ek wil die pad saam met God loop, of jy loop die pad sonder God. Maar jy is op die pad. En elke sekonde betree jy 'n nuwe fase of 'n nuwe, betree jy onbekende wêreld. Elke sekonde, soos ons nou sit, 'n sekonde, dan betree jy weer iets nuuts. En as jy dan nie God se woord het nie, dan weet ek nie. En daar gebeur partykeer 'n sekonde voordat iets gebeur. En had jy God nodig. Ek kan so goed onthou, 10 jaar terug, was die 1 Junie, denk ek, sit ek in my studeerkamer en ek voel, ek moet nou my pa bel. En ek tel op en ek bel. En dit was die sekonde voor sy dood. Wat my hele lewe verander het. Want my pa is dood, ek is nou weeskind. Maar ek kan die sekonde nog so goed onthou. Maar toe ek bel, toe tel my tannie die foon op, toe sê sy, jou pa op die grond, het 'n hartaanval gekry, hy is besig om probeer in die lewe kry, maar hy is dood, hy gaan dit nie maak. Ek kan die sekonde so goed onthou. En elkeen van julle gaan sulke sekondes kan teruggaan. Sy kan goed onthou daai sekonde voor die foon gelei het. En ek het die boodskap gekry. Of ek het die sekonde kan ek so goed onthou. Toe dit en dit met my gebeur het. En elkeen van ons gaan 'n laaste sekonde het voordat ons ook na die Here toe gaan. En dous die vraag. Wat vat jou dan daardeur? En nou sê die Bybel sy woord. Sy woord sal jou daardeur vat. God se lamp sal jou help. Hy sal jou bemoedig. En is so amazing as jy dink oor die woordjie lig. Hy gaan jou nie net bemoedig nie, hy gaan jou gemoed verlig. Jy gaan lig sien. Hy gaan jou leer om te cope in daai omstandighede. Maar jy kan kies hoe jy die pad wil loop. Ek het nou gesê, jy is op die pad. As jy sonder God wil loop, of half met God, dan gaan dit vir jou niks werk nie. Wat is amazing is, mense dink, hier is nou, excuse toch, 'n kers in. Maar die ou lampies wat ons gehad het, het olie ingehad.
Nou, jy moet hom al mekaar vol maak met paraffien en sulke goeder. Maar die lampie van die woord is die Heilige Gees. Die olie van die woord. So jy gaan nooit kom na Godse woord toe en dat vind jy dat die woord is leeg nie. Sy olie is op. Jy gaan nooit kom na God toe en by die Gees opdaag om te sê, leer my, help my, begemoedig my, verwijs my na u toe, leer my van u, waak die saak, met wat een vraag jy na Godse woord toe kom, die lamp sal altyd brand, want die Heilige Gees sal nooit kan doodgaan. Dit sal nooit uitgaan. Dit is die amazing, amazing belofte van hierdie woord. Nou kom ek terug na die belofte toe wat ek nou nog gepraat het oor. So, nou hoor ons, die woord is ons lamp, hy help vir ons, elke sekonde van ons leven, as ons glo in die woord, dan sê hy, maar wat beloof, is jy bereid om te beloof dan nou? Dat jy by my bepaling sal bly, want dit sal jou ons nou help. Dit maak ons nou logisch sin, dat as God sê, my woord is een lamp vir jou voet op jou pad, maar jy moet beloof, of jy moet die eed aflee om my bepaling te hou, want dan sal ek jou help, of dan kan dit jou help. Dit is logisch, as jy dit nie wil volg nie, hoe kan die woord jou dan help? Maar toe denk ek daar oor hierdie ding van belofte, wat ek so sikkel, om te sê, Here, ek wil, ek is nogal huiverig om een eed voor u te zweer. Toe denk ek, maar ek is eindelijk maar een bykie skynheilig. I'm a hypocrite. Want ek wil hier God met sy beloftes hou. Want God beloof vir ons al die wonderlijke goed in die Bybel, en ons allemaal sê vir mekaar, maar God sal sy belofte hou. En ek wil baie graag hê God met sy beloftes hou, en ek sal regtig vir ons sê, Here, u het beloof, u moet die beloftes hou, want u is God. Maar aan my kant, wil ek nie my beloftes eers maak nie, want ek is bang, ek gaan dit nie kan hou. Dus, denk maar, dit is nogal bietjie skynheilig, want ek verwag van God om sy beloftes te hou, maar ek wil nie. En toe in die week het ek in Nathan doen, saam met Rudy, een boek. Toe lees ek, Jesus sy story was op pad, hy was in Galilea in die noorde van Israel, en toe besluit hy om Jerusalem te gaan, wat in die sentraal Israel is, maar daar is een pad wat jy so in die see kan afvat, maar is een bykie een langer pad, maar hy besluit so om door die center te gaan van die land, en as jy door die middel van die land gaan, in die middel van die deel van die Israelitiese gebied, was die gebied van die Samaritane, maar hy sê, ons gaan sommer deur die Samaritaanse gebied trek, ons worry nie oor hulle nie. En toe hulle nou in die middel van die Samaritaanse gebied kom, toe raak hy dors, en hulle raak honger, hulle gaan toe in die dorpie in, en nou gaan koop by jou ons kossies, en Jesus sê, hoor, ek gaan net een bykie ris hier, so gaan chill hier so by die put, en hy sit daar, en toe kom daar een vrou aangestap, en hy sê, van, hoor, ek kan my water gee, en sy geef hom water. En toe leer hy vir ons een les, en vir haar. Toe sê hy vir ons, vir haar en vir ons, ek wil jou vandag leer, wat het regtig beteken, om vir God te dien. Wat het regtig beteken, om een belofte te maak aan God. Hy sê vir haar, in Johannes 4, hy sê, maar daar kom een tyd en is nou, wanneer die ware aanbidders, en nou is die vraag wat ek vir jou vraag, wat ek vir my in die week moes vraag, is ek rarige ware aanbidder, wat bereid is om vir God te sê, Here, ek sal beloof, ek sal my hou aan die bepalings. Ware aanbidders, die Vader, die die Gees en die waarheid sal aanbid. Want die Vader wil juist sê, dat mense wat hom aanbid, dit so moet doen. God is Gees, en die wat hom aanbid, moet hom die Gees en die waarheid aanbid. En daar het jy dit. Dis hoe God wil aanbid word. Dis hoe God wil hee, jy moet omdien. Dis om te sê, Here, ek aanvaar die Gees in my leven, maar ek aanvaar ook die woord in my leven. En as ek die Gees en die waarheid het, dis soos God aanbid wil word. En daarom kan ek een belofte maak. Daarom kan ek vir hom sê, Here, ek wil beloof om aan die bepaling te hou. Want jy sien, daar is nie een ander manier. As jy een ware aanbidder van God is vandag, het jy nie een manier hoe jy met God anders kan omgaan nie. Jy kan nie vir God sê, maar ek wil nie aan die belofte maak nie, want ek wil partykeer nie volgens die bepalings leef nie. Dit is eintlik wat jy sê. En ek wil nie deur u voorgeskryf word nie. Of u vra te veel van my. Daarom wil ek nie
aan die belofte nie. Maar kunskap, commitment, submissiveness, dis wat God vraagt. Je kan niet je brood aan al twee kanten botter. Sê, ek sal jy Heilige Geest aanskakel en afskakel, en ek sal die woord volg, en ek sal die Bybelversies vir mense stuur, maar ek gaan nie beloof dat dit my verander nie. Ek lees weer vir julle Psalm 119, ek lees hom uit die boodskaphuis. Hoor mooi wat hy sê. Die woord wys my precies hoe ek moet lewe. Daarom is ek relax. Daarom kan ek hierdie belofte maak. Want ek weet, die woord help my en die Gees. Dis soos 'n helder lig skyn het op die donker pad waar ek stap. Ek het u beloof dat ek net sal doen wat u sê. Ek sal nooit teruggaan op my beloftes nie. Wat u sê is reg. So wat hoor ek volgend? God gee sy Gees en sy woord. En hy sê, as jy die Gees het, en die Gees het, want die Gees lei jou in die waarheid. En die Gees sal jou leer uit die woord uit. Ek kom terug na julle heel eerste sinne. Julle het gesê, God is liefde, God is goed, God is barmhartig, al die goed. Dit kom hier vanaf, deur die Gees. Dis wat ek hoor. Die tweede ding wat ek hoor, is ek betree elke sekonde onbekende wêreld. 'N onbekende wêreld. Jy kan, daar gaan 'n sekonde kom, wat het jou lewe net daarna gaan verander. En dan het ek die woord, wat 'n lamp is vir my voet. Ek sê weer, ek bid dat julle almal nektofobia kry, geestelike nektofobia. Sê, ek gaan nie een sekonde verder loop, sonder God nie, want die woord wys my precies hoe ek moet lewe, die woord wys my as ek die pad begin byster raak, en sê, wow, jy gaan te ver. Die woord wys my om goed reg te stel wat verkeerd is. Maar die woord wys ook vir my, dat God het duisende beloftes vir my gegee. En is alles vir my. So ek het hierdie belofte neer gaan skryf. As jy dit lees, kom ons lees dit. Jy hoef dit te lees as jy nie wil nie. Ek gaan dit vir my lees. Here, ek beloof dat ek net sal doen wat jy sê. En ek sal nooit teruggaan op my beloftes nie. Wat u sê is reg. Dink so 'n bietjie daaroor. Of jy bereid sal wees om so iets te sê. Ek is bly jy die woord belofte gebruik, want sweer en eed klink so woes, maar dit is dieselfde. Die teenoorgestelde daarvan is, as jy sê ek is nie bereid om so iets te beloof nie, is eintlik maar 'n belofte vir die wêreld, en vir sonde, vir die duivel. Ja, eindelijk sê jy dan, ek is 'n kind van God. Maar ek wil nie eindelijk deel wees van sy gesin nie. Ek wil nie eindelijk deel wees van sy reëls nie. Wel, as jy so sê, dan is jy eindelijk by die gesin van kompromie en sonde in die wêreld. Want die Bybel is vol daarvan, waar kinders van God gekom het en gesê het, dis die streep. Van hier af aan beloof ek om die Here te dien vir altyd. Kom ek lees vir julle net 1 Josua 24. Josua sê: As julle nie bereid is om die Here voluit te dien nie, besluit dan nou hier en nou wie julle wil dien. Want hulle het in 'n nuwe land ingetrek, nes ons. Die gode van julle voorouers of die gode van die Amorite wat in hierdie land is. Kies vandag. Hy sê maar wat my en my gesin betref, ons het 'n keuse klaargemaak. Ons gaan die Here dien. Ek gee vir jou geleentheid en jy sit daar en sê, Here, u woord is die lamp vir my voet. Ek weet ek hoef nie bang te wees om so belofte te maak nie, want u woord gaan my help en die Gees gaan my help en u is my pa. U sê, as ek sonde, sal u my, kan ek my sondes bely, u is getrou en regverdig. U weet wie ek is, maar Here, ek wil nie lewe sonder om te sê, ek wil u dien nie. So kom ek gee vir jou kans. Ons praat so 'n bietjie met die Here.
Ja, Here, u weet van my worsteling maar met u oor hierdie vers 106 wat nogal van my getref het om te sê, ek sweer u het voor God dat ek sal u bepalings hou. En hoe dit in my 'n stryd was om te sê, wow, as jy so iets sê, dan moet jy dit bedoel en moet jy ernstig wees. Maar dit is so, Here, ons doen dit in elk geval vir mense, ons beloof liefde en trou in ons huweliksmaat, en dan roep ons hier in, en sê, voor God en sy gemeente doen ons dit. Maar ons is nie bereid om dit vir u te doen. En aan die ander kant wil ons, hey, u moet u beloftes hou. Maar ons wil eintlik met u compromise. Ons wil vir u sê, ja, ek sal tot op 'n punt die woord hou, maar ek hou nie hiervan nie. Hierdie verander my lewe, is vir my bietjie ongemaklik. Ek hou nie hiervan nie. Ek wil dit anders te doen. Maar Here, ons hoor vanoggend dat dan is het eintlik asof as die lampie uitdoof om vir u te sê, okay, ek sal dit op my eie uitsorteer. Maar Here, lei ons vanoggend by 'n punt om te sê, ek hoef nie bang te wees om 'n belofte te maak om by u bepalings te bly nie, want u is my pa, u is nie 'n vreemde wese nie. U sal my help, want u gee vir my die gees en die waarheid. En u sê, dis hoe ware aanbidders aanbid. So Here, ek is rustig daaroor, dat u sal my help met u beloftes, en u sal my help om my beloftes te hou. So ek bid dat elkeen van ons by daai punt in ons lewe sal kom om te sê, ek gaan 'n streep in die sand trek, gaan nie half meer die Here dien nie. Ek wil hom dien voluit, met die gees en die waarheid. En daarom is ek bereid om te beloof, Here, ek sal my hou in die bepalings, want U is altyd reg. Help ons asseblief, Heilige Gees, om meer en meer aan U bepalings gehoorsaam te wees, want U is altyd reg. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Kom ons staan en hierdie lied sê iets daarvan, dat ons so honger sal wees vir God se woord en vir sy lig. This is my daily bread.
Dat die woord is ons dagelijkse brood, is lamp voor ons voet. Mag ons so honger en dors wees na God, want ons weet, alles wat ons net in die begin gesê het, om u te ken, iets van u te weet, is alles openbaar in die woord. Geef ons een liefde daarvoor, in Jesus' naam. Goed, daar is een paar afkondigings, die boerewors, wat Anso, is daar wors hier so? Daar is wors, jylle moet jylle wors gaan haal, vanmiddag gaan ons braai, is die heerlijke dag, die worsies gaan gebraai word, maar jylle kan gaan wors haal daar so, en net wors braai, maar jylle kan daar gaan kry jou wors, as jy nog wil bestel, kan het vir volgende keer bestel, nee. Maar ach, gaan soon toe, jy gaan, alles is daar gereel, dan ons nieuwe kwartaal is baie nabij nou, so jy kan, wat ek wil vraag, asseblief bestel jou boekie. As jy dit elektronisch wil hee, hoef jy nie eindelijk vir my te sê nie, want jy kan dit gaan aflaai, sodra ons die boekie, as ons nou in die finale nasien van die boekie, kan jy dit aflaai elektronisch, Afrikaans of Engels, maar as jy dit gedruk wil hee, ek het nou, ja, daaronder geskryf, dan gaan jy na Deo Gloria, Rockingham.com, small groups, en dan gaan kies jy daar, en dan sê vir my, ek wil een boekie, en ek wil hem Afrikaans en Engels, en dan sal ons die gedrukte boekie vir jou kan oor twee weke hier hee. Maar as jy dit elektronisch wil, sal ek jou laat weet, sodra het elektronisch is, kan jy dit aflaai. Ek sal het ook vir jou aanstuur, as jy net vir my e-post stuur, en sê, hoor, stuur net weer vir my boekie, dan stuur ek het vir jou aan. Maar ons wil net weet, hoeveel ons wil het gedrukt wil. Jy kan ook sommer daar by die boutafel net gaan skryf, en sê, hoor, ek versoek een gedrukte in Afrikaans en Engels, en dan sal ons het vir jou, ons wil net weet hoeveel ons moet druk. En dan, Nathan, as jy gaan gevoer en toe kom, jylle jongmense sal weet, ons het elke jaar, hierdie tyd is ons opgewonde oor sportfest. Sportfest is wanneer al die kerk of duisende kinders by mekaar kom, en dan gaan ons altyd af Banbury, toe staan die boe, by my, COVID vriendelijk. Maar dit het een bykie verander. So, ons gaan nog steeds sportfest hee, maar Nathan sal nou met julle praat. So, gaan ons webblad toe. Julle sal sien daaronder op ons webblad het ons die link na sportfest toe, as jy wil registreer, maar as ook een video wat precies verduidelik hoe dit gaan wees, en ons gaan al die inlichting elke week daar op ons webblad sit, so allemaal van julle kan, gaan we net Deo Gloria Rocking, want dat kom toe. Maar Nathan, vertel gaan vir ons wat gaan nou gebeur. Nee, hy is te lang. Alright, reg, wie 16 tot 30? 16 tot 10. I'm not, yeah. So, sportfest this year, it's sort of like, yay, sportfest 2020, okay, we're not going anywhere, oh. But then it's like, okay, but there's still four sportsfest 2.0. Alright, so there's going to be some challenges, weekly challenges, starting on the 3rd of August. So it's on an individual basis and in a team challenges. So the team are going to be four people. So I don't know. Quickly there and nearby, you guys, can you quickly choose four people? And the awesome thing is that you can invite friends. So you can get two other people maybe that are not in church or at school that you can actually invite to take part of it. There's going to be challenges. Go, if you got your phones now, I don't know if you brought your phones to church. And right now, you don't have to listen to the sermon. You can still remember the sermon though. But you can go register right now at the Sports Fest website or go on to deogloria.rockingham.com. There's the link. Link and the video is there with all the details. But it's going to start on the 3rd of August, Monday the 3rd. And then you've got a week to do your challenge. So
I'm not young anymore. I realize I'm getting older. And when I start to stretch, then my bones go. So I've got to start stretching because we're not sure what the challenge is going to be, but it's going to be exciting. So register now. Get yourself into a team of four. And then if there's someone willing to coordinate this for us. All right, please come speak to me. That can be an adult, eh? It can be an adult, it can be a young adult, it doesn't matter. But if there's someone willing to coordinate, please talk to me. It's not going to take much effort. You're just going to have to try and get more people involved to be part of this. So if and someone, it is free. Free of charge. There's no fee. There's no fee. It's they ask for maybe, you know. Just like the word. Wat ek met jou Engels. Hulle vra vir wat soos 'n offer. Maar dit is free. So julle kan inskryf en vertel van julle pelle daarvan. En ons gaan nog weer, want ons gemeente stuur altyd omtrent 80, het ons in die verlede omtrent 70, 80 gestuur. So kom ons kyk ons weer so klomp ouens by mekaar kan kry. Die challenges gaan julle sien daar, maar gaan daarna, dit is ook op ons Facebook, so julle kan oral gaan kyk. And then there will be weekly messages as well, that you, if you want to invite someone to listen to that as well, it'll be on. But you must register, otherwise you won't receive anything. You've got to register. Right. So you'll go into our church is there, Dio Gloria, I think it's just, we registered one church globally. So just go online now, and then register yourselves and get your team of four. Thanks. And then if you are willing to help, it's not going to take much effort, please come speak to me afterwards. Thanks. Thank you. Thank you, Nathan. Dan het ons ouderlinge gister by mekaar gekom. Ek weet nie of een van die ouderlinge wil vir ons net kom, wil jy kom iets praat? Ek het nou nie vir jou gehoor, heel, ja, jy. Ek was deel het so vinnig met ons, wat ons gister, het ons ouderlinge weer bykie met mekaar gekom, ons een bykie gedink en gepraat oor ons gemeente, en wat die Here vir ons wys, en daar, ek dink het een paar oulike goed uitgekom, of goeie goeders wat die Here met ons bezig, ek weet wie nog kan onthou nie. Ja, kom vertel net vir ons vinnig van wat ons gister beleef het. Goeiemorgen. Dit was nou, ek is nie rarig voorbereid nie, maar ek kan rarig vir julle sê, God leef. En in COVID-19, al het ons by die huise gesit, en baie keer miskien in afsondering gevoel, en gedink, waar het, kerk is dood. Ek was een van daai, ek het rarig gedink, ach nee, wat nou, kerk is dood, ons is ver van mekaar af, jy moet zoom, dis nie persoonlik nie, maar het was gister by mekaar was, het, God het gewerk in die gemeente, in die wêreld, maar in die gemeente spesifiek, ons het gedeel in Turkije en in Bali, hoe ons met ons finansies kon help, waar in Bali ook nie kon kerk hou nie, maar het nie eers data nie. Ons is hier so bevoorregd, ons het data 24/7, het kost nie eers baie geld nie. En hoe ons kon help, dat hulle in hulle huise kon sit en met mekaar kon kerk hou met data. Wat ons kon vergee. Wat ons vir hulle kon gee, ja. Dieselfde in Turkije ook, baie dinge wat gebeur het en mense wat naar die Here toe kom. En dan ook in ons omgeegroepe, party mense het uitgereik en rondgereik en klein dingetjies gedoen. En mense sien en weet nie van alles nie, maar is daar. En God was goed. Ek dink mense, niemand het in ons gemeente siek geword nie. Daar was nog so baie goed. En ons het gesê, ons wil 'n bietjie fokus op prayer en o ja. Ons wil fokus op gebed en ons wil julle regtig graag uitnooi. Ons het 'n gebeds span. In die oggende voor kerk is hulle gewoonlik daar binne daar agter en dan bid hulle vir die erediens, maar sommer oor die algemeen ook. So julle is welkom as jy voel God lê op jou hart dat jy wil deel wees van die gebedsspan, gaan join. Dit is nie 'n selektiewe groepie nie, dit is God se mense met 'n hart vir mense. En ons kom donderdag by mekaar by my huis, maar nou kan jy mos zoom. So jy hoef nie daar te kom sit as jy van ver af ons nie lus het nie. Kontak vir Rietjie en vir Susan en sê maar ek wil deel wees van die gebedsspan. En dan zoom ons julle in, in ons huis in. Ja, en die jong mense ook, daar's klomp klein groepies en klein dingetjies wat besig is om te gebeur, ons sal nou later in verdere detail vir julle mooi verduidelik, maar God werk, en ek is rarig opgewonde om te sien, al voel ons ver en al voel ons eenkant, daar's dinge wat gebeur, ons het gepraat oor ons nieuwe gebouw, ons nieuwe kerk, die ligging, ek weet rarig nie wie van julle het al gaan kyk, waar dit is nie, in Port Kennedy, met die nieuwe pad wat hulle nou klaar gemaakt het, die voorbereidings en alles is klaar, dit gaan een baken wees, as jy inkom van Beldawe se kant af, gaan mense die kerk sien, prominent, altyd, want voor dit is een reserve, daar sal nooit gebouwe kom nie, daar is een servo, een garage, op die hoek, karre kom en gaan, dit beweeg, dink, bid, droom, want ek is seker, dit is soos Kapernaum, ek dink ons is op die perfecte plek gelee, waar jy mense en dinge kan bereik, ek het ons droom, in elk geval King's Carnival en allerhande dinge, so, dit is baie nieuwe goeikies en nog baie goed moet gebeur, ons bazaar, aansoekaring alle hele rikkie,
Kruip sy weg. Ons bazaar is weer in Oktober. Ons weet nie met COVID, weet, en al die restrictions en dinge wat gelig word, en of ons gaan mag dinge doen of nie, maar ons nooi julle uit. Arts and craft mense, moenie die dingetjies los vir die week voor die tyd of die maand voor die tyd nie. Ons is besig om prentjies en voorbeelde te maak wat ons julle wil vra. As iemand is met houtwerkmachine of iemand wat ergens iets het wat hulle wil bring, ons wil rarig ordentlike mooi geskenke maak, en al het ons dalk nie 'n bazaar nie, maar ons moet het online doen, wat ook al, dan kan ons 'n winkelkie online begin of iets. So is alles nog in beplanning, is nuwe gedagtes, maar kom deel, as daar iets is wat jy dink jy kan bydra of mee help, of tech savvy is, ons waardeer enige iemand se hulp. Dankie. Ja, so ek dink, bid saam vir ons vir 2021, en die Here is waarmee het ons besig. As ons die bazaar moet hou online, sal ons die pannekoeke plat maak, sal ons dit so deur jou printer stuur. Alright, maar jy gaan hom kry. Nee, ek dink daarom ons sal bazaar kan hou, ons weet, daar gaan net 'n klompie restrictions wees, maar bid is die 24ste Oktober, ja, so as nou klomp goed gesê, kom ons eer die Here nou met ons dankoffer, en hier is so mooi, mooi, mooi psalm lied wat julle kan saam sing. Thy word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet, and a light unto my path. When I feel afraid, lost my way, still you're right there beside me. Nothing will I fear as long as you are near. Please be near me to the vir hierdie dankoffer op het, wie kan sê dankie. Dankie vir dit wat ons het. En dankie dat jy vir ons voorsien. En dankie dat ons hierdie geld wat jy vir ons gee, ook kan gebruik. En ons weet, ja, ons is al reeds, jy gebruik ons al reeds oor as waar ons morgen gaan werk en met mense is as 'n lig vir die wêreld. Maar uiteindelik ook wanneer ons in ons nuwe gebou is, dat dit 'n baken en 'n lig sal wees vir hierdie wêreld. Here, dankie dat u ons seën ook, en daarom vra ons dat u hierdie offer sal seën. Amen. Julle sien, daar's koffie. Jy moet nou nie weer weghardloop nie. Die mense, hoe gaan dit nou werk? Julle gaan bedien, hè. Julle kan julle self help.
kan hulle maar aangaan daar net soos gewoonlik, okay. Maar nou net nie COVID oordra nie. Maar nee, ek gaan gebruik jou kom ons gebruik koffie en ons kuier heerlik saam. Kom ons staan en dan sien ons mekaar in ons huis toe. As jy wil kan Johannes so uitsteek. Dan gee ek vir die Here se seën. Ek kom lê op julle elkeen nou die genade van God ons Vader. Die liefde van Jesus Christus ons Here. Die krag en die teenwoordigheid van die Heilige Gees is by ons elkeen nou, vandag en môre en totdat Jesus ons kom haal. Amen. Die Here seën julle. Amen. Yeah.